Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou kom ek sê vir jou iets wat meeste mense eers laat in hulle lewe agterkom, en dit is dat jy is nie ongelukkig omdat jou lewe moeilik is nie. Jy is ongelukkig omdat jy teen jou lewe beklei. Ons dink altyd die pyn is die probleem, die verlies of die teleurstelling, die plan wat nie gewerk het nie of die verhouding wat skeef geloop het. Maar die waarheid is, die pyn self maak jou nie stikkend nie. Wat jou stikkend maak, is die gedagte wat in jou kop maal van dit moes anders gewees het. Jy staan en argumenteer elke liewe dag van jou lewe met jou werklikheid. En glo my, die werklikheid wen elke liewe keer. Ons probeer dinge beheer wat eenvoudig nie beheer kan word nie. Die verlede, ander mense, die weer, die ekonomie, die manier waarop iemand jou behandel. En daar sit jy met gebalde vuise besig om teen 'n muur te stoei wat nie gaan beweeg nie. Dis soos iemand wat in die see staan en vir die golwe skree, hou op, kom. Maar die see luister nie. Die lewe werk ook so. Die wysheid van die Bybel raak dit ongelooflik prakties vir ons. In Prediker staan daar, vir alles is daar 'n tyd. 'n Tyd om te huil en 'n tyd om te lag. Met ander woorde, die lewe het sy seisoene. Maar ons, nee, ons wil net een seisoen hê. Die sonskyn, die sukses en die gemak. Die probleem is, groei gebeur nie daar nie. Die groot geheim van groei en innerlike vrede is nie om 'n maklike lewe te hê nie. Die geheim is om op te hou beklei met wat reeds gebeur het. Dit beteken nie jy gee op nie. Dit beteken nie jy hou op droom nie. Dit beteken net jy hou op om energie te mors op dinge wat buite jou beheer is. Daar is 'n ongelooflike krag in aanvaarding. En dis nie passiewe oorgawe nie, maar dis 'n rustige erkenning wat sê, hier is waar ek nou is. Wanneer jy ophou beklei met die werklikheid, gebeur iets snaaks met jou. Jou spanning sak, jou kop raak stiller en skielik begin jy weer dinge sien wat jy nie voorheen kon sien nie. Nuwe moontlikhede. Die apostel Paulus het dit so gestel toe hy gesê het, ek het geleer om vergenoeg te wees in elke omstandigheid. Let op die woord, geleer. Niemand word daarmee gebore nie. Dis 'n innerlike vaardigheid wat jy moet ontwikkel. Die lewe gaan nie altyd sag wees met jou nie, maar jy hoef nie elke keer oorlog te maak met wat gebeur het nie. Want wanneer jy ophou beklei met die stroom, kan jy uiteindelik begin saamvloei daarmee, en dit is die ironie daarvan. Wanneer jy die lewe aanvaar soos dit is, kry jy uiteindelik die krag om dit werklik te verander en te geniet. So miskien is die vraag nie vandag, hoekom is my lewe so moeilik nie? Miskien is die vraag eerder, waar beklei ek nog met iets of iemand wat ek moet leer om te aanvaar? Want vrede kom nie wanneer alles regloop nie. Vrede kom wanneer jou hart leer sê, Here, ek vertrou U, selfs hier in hierdie oomblik. En partykeer is dit presies waar die nuwe pad van jou lewe begin. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag en tot ons weer saam stap, mooi loop.